Goeiemôre, Saterdag, wat 27ste Junie. Kyk hier lekker donderstorms wat op pad is vir ons. Vandag hier in die agtergrond. Kyk daar agter my. Verwag lekker donderstorms en ek like donderstorms hier in Amerika, maar is nie waaroor ek vandag hier is nie. Ek moet vandag bietjie weer praat oor my vlag, want dit lyk my, ja, is my vlag daar agter my. Lekker debatte opgevoer in die laaste ruk. Wel, ek's bly daaroor. Mense begin sien dat ons kan nie ons geskiedenis weggee nie. Hier stot mense, weet jy wat die interessantste is? Die enigste mense sover wat 'n probleem met my vlag het wat hier in Amerika teen my muur hang, is ander Suid-Afrikaners hier in Amerika. Een sê vir my nogal, haal jou vlag van jou muur af of gaan terug. Want hulle bly nou al blykbaar 14 jaar in Amerika en hulle sal dit nooit doen nie. Dis fine by you as jy dit nie wil doen nie. Vir daai antie wat het gesê, sorry. Jy sal seker nie verstaan nie. Daai vlag is my vlag. Ek het in oorlog onder hom gedien. En hy sal voor my huis hang. Selfs soos daai ene. My vlag. Ek dien in die military op hom, ek kan hy gaan daar hang. Nou, ek het ook 'n foto of 'n video geplaas van 'n besoek wat ek by die USS Alabama gedoen het. En daar by die Koreaanse memorial hang ons vlag, die oranje, wit en blou. Dit is die vlag wat gewaai het in Suid-Afrika, waaronder Suid-Afrika se soldate deelgeneem het in die Korea-oorlog. Dis hoekom daai vlag daar hang. Nie 'n nuwe Suid-Afrika vlag nie. Daai nuwe Suid-Afrika vlag was nog nie in gebruik tydens Korea-oorlog nie. Die oranje, wit en blou was in gebruik. Dis hoekom dit die vlag is wat daar hang. Party mense verstaan nie daai konsep nie, lyk dit my. Hulle probeer maar net 'n issue maak oor die ou vlag, die apartheidsvlag apparently. En ek's 'n rasis en al hierdie goeters. Ek het bokkel met rasisme te doen nie. Niks. Dis my geskiedenis. Kan dit nie uitvee nie. So julle wat so aangaan, hierdie comments wat ek op my video skryf van jy's 'n rasis en partykeer lelike taal ook. So oh, anyway, daai met die lelike taal, as jy op my blad kom en jy vloek en gaan te kere, gaan ek jou maar net eenvoudig blok, ek gaan jou nie entertain nie. Veral as jy ander mense vloek. Gaan jou net blok, gaan jou nie entertain nie. Maar julle wat nou kla en moan dis die apartheid vlag en ek's 'n rasis en al daai, ek het nie saak met jou nie. Die is ons geskiedenis. Weet nie hoekom mense ons geskiedenis probeer uitvee nie. My gaan nie myne uitvee nie. Okay, so die is my vlag wat ek ondergedien het. Hy gaan daar bly. Die lekker ding van Tennessee, daai wet se hier in Suid-Amerika bly wat my so dreig het, hulle gaan my vlag kom afhaal. Kom asseblief. As jy wil kom my vlag afhaal van my muur af, maak net seker jy lees gou-gou die reëls. Die nuwe laws hier in Tennessee. Jy moet net twee lees. Stand your ground law en die ander een wat wys as jy enige iets op my property probeer damage, wat ek in jou kan doen. Berei dit voor en dan kom haal jou maar af as jy wil. Of kom try. Geniet julle dag verder. Ek is bly hierdie vlag maak sulke op move, ek weet nie wat die woord nou mooi is. Sorry, my Engels, my Afrikaans wil nie werk nie. Of sulke opslaa en dit bring die mense onder debat. Want jy gaan nie ons geskiedenis uitvee nie, al wil jy. Baie dankie.